Welkom by vanaandse saamkuier rondom die woord van die Here. Ons kom vanaand by Handelinge 3 in hierdie oordenking. En Handelinge 3 is nou 'n lang hoofstuk wat ek nou graag wil in een hanteer. Ons gaan eindelijk lees tot by hoofstuk 4 vers 4. Maar ek gaan nie alles lees nie, ek gaan vir julle vra om miskien na die oordenking die hele hoofstuk deur te lees. Ek gaan so hier en daar grepe maak, miskien maar net ter wille van tyd. Een middag om 3:00, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad na die tempel toe. Hiertoe word daar een man aangedra, wat van sy geboorte af lam was. Sy mense het om elke dag by die tempelpoort, wat Mooi Poort genoem is, neergesit, om by die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy van hulle iets gevra. Petrus en Johannes kyk hom toe stip aan, en Petrus sê, kyk na ons. Toe kyk die man na hulle in die hoop, dat hy iets van hulle gaan kry, maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, staan op, en loop. Hy vat toe die man sy regterhand en help hom op, en onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword. Hy het opgespring en regop gestaan en hy kon loop. Daarna het hy saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy geloop en gespring en God geprys het. Al die mense het gesien dat hy loop en God prys. Maar toe hulle besef dat dit hy is wat voor die tempel by die Mooi Poort gesit en bedel het, was hulle baie verbaas en verwonder oor wat daar met hom gebeur het. Die man het vir Petrus en Johannes bly volg, en die mense was almal uiters verbaas, en die mense wat almal uiters verbaas was, het na hulle toe gestroom in die pilaargang van Salomo, soos dit genoem is. Toe Petrus dit sien, het hy natuurlik die geleentheid aangegryp en hy het hulle toegespreek. Israeliete, hoekom is julle hieroor verbaas? Wat staar julle ons so aan, asof ons deur ons eie krag of vroomheid gemaak het, dat hierdie man loop? Die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob, die God van ons voorvaders, het aan Jesus, sy dienaar, goddelike eer gegee. Aan hom, vir wie julle uitgelewer, en voor Pilatus verwerp het, toe hy beslis het, dat hy vrygelaat moes word. Hy was heilig en opreg, maar julle het hom verwerp, en gevra dat daar 'n moordenaar begenadig moet word. So het julle hom, die leidsman na die lewe toe, doodgemaak. Maar God het hom uit die dood opgewek, en daarvan is ons getuies. Nou hierdie belangrike vers. Deur die geloof in sy naam, het hy die bene van hierdie man, wat julle sien en ken, sterk gemaak. Die geloof wat van hom kom, het die man volkome herstel, hier voor julle allemaal. En dan gaan Petrus nou verder vanaf vers 17, en verduidelik hy verder die werke van Christus vanuit die Ou Testament, hoe dat het beloof is, en hoe dat God dit vervul het. En dan begin ek weer by hoofstuk 4 vers 1 lees. Petrus en Johannes was nog besig om met die mense te praat, toe die priesters, die bevelvoerders van die tempelwag en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die anders was onthuts, omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jesus se opstanding 'n werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem en hulle, omdat dit al laat was, in die tronk gesit tot die volgende môre. Toch het baie van die mense wat hulle prediking gehoor het, gelowe geword, en die getal gelowiges in daardie gemeente het aangegroei tot omtrent 5000. Ons lees tot daar. Die tema van vanaand se saampraat wil ek so formuleer deur te sê, deel die geloof wat jy ontvang het uit in die naam van Jesus Christus. Nou broers en susters, julle sal onthou
dat toe ons gisterand gelees het, het ons uit vers 43 van hoofdstuk 2 gelees, die apostels het baie wonders en tekens gedoen, en dit het allemaal met diep ontzag vervul. Natuurlijk het die Here Jesus dit voorspel. Hy het reeds voor sy hemelvaart voorspel dat die disciples na hom eindelijk nog groter wondertekens gaan doen als wat hy, wat Jesus is, dit self gedoen het. En nou sien ons die vervulling van hierdie belofte van die Here Jesus hier in die optrede van die disciples. En in hierdie geval dan nou Petrus en Johannes. So waar Lukas dit gisterand genoem het, vertel hy ons nou hier in hoofstuk 3 van so 'n danige wonderwerk en die vrug daarvan. Hoekom het dit gebeur? Petrus en Johannes was soos wat hulle gewoond was op pad na die tempel toe om te gaan aanbid, en daar by die poort, net voordat hulle by die tempel ingaan, loop hulle hierdie verlamde bedelaar raak. Nou as mens nou die gedeeltes lees, dan kom jy achter, die man moes vir baie lang daar gesit het en gebedel het, want baie mense wat gedurig by die tempel kom, het hom geken, hulle het hom altyd daar gesien waar hy gesit en bedel het, en hy was dus verlang uitgelewer aan 'n bedelaars bestaan. En toe Petrus en Johannes verbykom, soos wat sy gewoonte was, het hy natuurlik ook sy hand na hulle toe uitgesteek en gevra, het julle dalk vir my iets? En Petrus en Johannes steek vas, want hulle sien 'n geleentheid raak om van Jesus te getuig. En hulle steek vas, en hulle kyk vir die man, en Petrus sê vir hom, kyk vir ons. En onmiddellik het die man natuurlijk vir hulle gekyk, want hy het gedink, hier gaan hy nou 'n geldjie kry. Maar dan sê Petrus vir hom, eintlik staan daar letterlik in die Grieks, geld het ek nie tot my beskikking nie. Maar wat ek tot my beskikking het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus, staan op. En hy vat die man sy hand, ek dink is nog daai uitgestrekte hand, wat hy verwag het om 'n geldjie in te kry, hy vat die man sy hand, en hy tel hom op, en 'n wonderwerk gebeur. Hierdie verlamde man, sy bene word genees. Geld het ek nie. Eindelijk het ek, wat baie meer werd is. Ek het Jesus Christus, soos wat Petrus later in sy preek sê, die leidsman tot die lewe. Vir hom sal ek vir jou gee. Ek deel hom aan jou uit. Hy is baie meer werd as geld. Hy is in staat om jou gesond te maak. En dan deel Petrus nie net vir Jesus uit nie, hy help ook sommer die man, nee, hy vat sy hand en hy bring hom op sy bene. Die wonderwerk trek natuurlijk baie mense sy aandag, want soos ek net nou gesê het, allemaal het hom geken. En hier die verlamde man vol vir Petrus en Johannes in die tempel in, en daar is baie mense in die tempel, en hulle sien dat hierdie man daar in die tempel rondhard loop, en hy spring en dans, en hy loof die Here, want hy is genees, en dit lok die skares. En Petrus gryp weer die geleentheid aan, en hy begin vir die skares vertel, wat het hier gebeur. En hy maak het baie duidelijk, reg van die begin af. Hy sê vir hulle, vir wat kyk julle ons so verdwaas aan? Dink julle, ons het hierdie man uit ons eie krag gesond gemaak? Nee. Nee. Jesus Christus het hom gesond gemaak. Hulle het in die geloof in Jesus opgetree. Hulle het geweet, Christus kan die wonderwerk verrig. Christus kan iets vir hierdie man doen in sy nood. En hulle tree in geloof op, en hulle deel Jesus met hom. En die verlamde man tree natuurlijk ook in geloof op. Hy hoor die evangelie uit Petrus se mond, en hy glo dit. Hoekom sê ek dit? Hoe kan ek dit sê? Want direk daarna loof en prys hy die Here, want hy het geweet, hierdie wonderwerk het nie van Petrus en Johannes gekom nie. Dis God alleen wat so 'n wonderwerk kon verrig, en daarom dadelik daar in die tempel prys hy die Here en sê hy vir die Here dankie
vir die wonderwerk wat plaasgevind het. Alles in die naam van Jesus Christus van Nazareth. En nou broers en sisters, nou net met betrekking tot die boek Handelinge. Hier is nou die eerste keer in die boek Handelinge wat hierdie frase so deur Lukas gebruik word, in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Maar julle sal nou hoor, hoe verder ons in die boek Handelinge lees, hoe meer belangrik gaan hierdie frase word. Want die fokus val volledig op Jesus. En dis wat Petrus spreek. Hy is die Seun van God. Hy is die verlosser wat die Vader na hierdie wêreld toe gestuur het om aan die mense sy genade te kom uitdeel. Hy is die een wat mense se sonde vergewe en wat mense teruglei na God toe, ook met behulp van wonderwerke. Soos in hierdie man se geval. Christus is die een wat die Heilige Gees uitdeel. Hy is die een wat sy kerk bemagtig om in geloof te lewe en in geloof op te tree. Die fokus is volledig weer op Jesus Christus van Nazareth. En wat is die gevolge van hierdie gebeure? Twee gevolge. Verlossing en vervolging. Ons lees daar dat na aanleiding van die wonderwerk en Petrus se verduideliking daarvan en sy preek oor Jesus Christus, het daar weer bykans 2000 mense tot bekering gekom en hulle by die gemeente gaan voeg. Maar ja, ook vervolging. Want die oomblik as die woord van die Here kragtig verkondig word, dan sal Satan altyd wal gooi. Sal hy altyd probeer keer dat die woord verder versprei en daarom word Petrus en Johannes gevang deur die Joodse raad en in die tronk gestop. Nou broers en susters, kom ons vra nou vir onsself af. Wat leer ons nou op hierdie Dinsdag aand uit hierdie skrifgedeelte? Vier dinge, meen ek, is wat die Here aan ons openbaar. In die eerste, net soos Petrus en Johannes, het ek en jy baie om weg te gee. Nie geld nie, maar ons is skatryk in Jesus Christus ons Here. Ons dra in hom die lewe saam met ons. Daar is niks groters of van groter waarde of meer kosbaar as wat ek en jy kan uitdeel, as om Jesus Christus uit te deel aan mense wat hom nodig het nie. Ons dra die skat van die lewe saam met ons, nie in ons beursies nie, maar in ons hart, in ons geloof, dit wat ons ook van Christus ontvang het. Ons hoef nie altyd geld te gee, en ons hoef ons nie altyd te bekommer oor hoe kan ons na mense se aardse behoeftes om te sien. Nee, die eerste wat ons moet voorsorg, is of hulle Jesus ken. En daarom deel ons die skat van die lewe aan mense uit. Deel uit wat ek en jy ontvang het. Ek dink die tweede ding wat die Here ons vanaand wil leer is, tree in enige omstandigheid in geloof op. Petrus en Johannes het vir geen oomblik getwyfel dat in hierdie praktiese oomblik van hier waar hulle voor 'n bedelaar staan en hier waar hulle iets moet doen, dat die Here Jesus hier kragtig sal optree. Hulle het eenvoudig in vertroue Jesus uitgedeel. Is ons nie dikwels bang nie? Hy wil ons nie dikwels om iets te doen omdat ons nie die Here vertrou nie, omdat ons nie dink dat die Here werklik iets in 'n gegewe situasie kan doen nie. Omdat ek nie iets kan doen nie, kan hier niks gebeur nie. Nee. Petrus en Johannes leer ons hier, die Here sal optree soos hy beloof het. Die oomblik as ek en jy getuig, sal Christus kragtig werk deur die Heilige Gees wat hy ook al wil bewerk. En daarom, hier het Petrus en Johannes sommer in 'n doodgewone aardse gebeurtenis van by 'n bedelaar verbystap, het hulle geleentheid gesien om te getuig. En hulle het geglo die Here sal iets doen. En hy het. En daarom
roep die Heere my en jou ook vanavond op. Glo en vertrou, dat as ek en jy moet getuig, sal Jesus doen wat hy beloof het. In die derde plek, vertrou in die Heere ook vir die uitkomst van jou getuienis. Hy is die een wat mense red, hy is die een wat geloof aan mense gee, hy is die een wat die Heilige Gees uitstort en wat mense se lewens verander. Dit hang nie van jou af nie. Ons moet maar net saai. Dis ons wat Jesus ons geleer het met die gelykenis van die saaier. Ons saai en hy laat groei. In die vierde plek, weet dat jou optrede in die naam van Jesus Christus gaan ook altyd positieve en negatieve gevolge hê. Positief, omdat soos ek nou gesê het, die Heere iets sal doen. Hy sê in sy woord, as die woord gesaai word, kom dit nooit leeg terug. Die Heere sal deur die Gees iets daarmee doen in die lewe van die mense of in die omstandigheid waar ek en jy dit uitdra, waar ons daarvan moet getuig. Maar ook negatief. Soos ek net nou gesê het, die oomblik, as ons die vrymoedigheid neem om te getuig, gaan die Satan opstaan en gaan hy probeer keer en sal hy ook vir my en jou aanval. Soos wat het ook hier gebeur het met Petrus en Johannes, dat hulle gevang is. Die Satan sal op enig ander manier ook vir my en jou probeer keer. Miskien sal hy ons bang maak. Miskien sal hy ons huiwerig maak om op te tree. Miskien sal hy ons laat twyfel. Miskien sal daar mense wees wat iets slegs van ons sê of iets slegs teenoor ons doen. Maar die oomblik as dit gebeur, dit sal ons môre aand by uitkom. Die oomblik as dit gebeur, dan moet ons op die Heer Jesus vertrou waar hy gesê het, niks sal ons ooit uit sy hande ruk nie. En daarom mag moontlike negatiewe gevolge ons ook nie verhinder om ons getuienis te lewer nie. En daarom, ek vat saam, kom ons onthou, ons is skatryk in die geloof in Jesus Christus ons Here. Ons het baie om uit te deel, verniet. Deel dit uit. Kyk uit vir geleenthede waar jy kan getuig in die naam van Jesus van Nazareth, want dis hy wat gaan optree, nie ek of jy nie. Dis die Heilige Gees wat iets gaan laat gebeur, as ons maar net getrou is om uit te deel, soos die geleentheid hom laat voordoen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, baie dankie Heere, dat U ons ook skatryk gemaak het in Christus Jesus ons Heere. Ja, dat ons die skat van die lewe in ons saamdra. Geloof in Jesus Christus as verlosser. Leer ons daarom, Heere, en lei ons deur die Heilige Gees om ook geleenthede raak te sien. Sommige net praktiese geleenthede in die alledaagse gang van ons lewe, waar ons met iemand te doen kry of waar 'n geleentheid om voordoen, dat ons dan besef, nou moet ons getuig, en dat ons dan vertrou, dat U sal optree. Dat ons nooit sal twyfel, dat U ook die vrug sal gee, wanneer ons Jesus Christus aan mense uitdeel nie. Gee dat ons ook al hoe meer sal besef, hoe kosbaar Jesus Christus in ons lewe is, en wat 'n skat ons werklik in hom ontvang het. Dit alles bid ons met groot blydskap en dankbaarheid, saam met hierdie verlamde man wat daar in die tempel rondgedans het en U geloof en prys het. Ons doen dit ook vanaand saam met hom, omdat ons besef hoe ryk ons in Christus Jesus is. Amen. Dankie weer vir die saamkuier en ons sien julle dan weer DV as die Here wil môre aand. 'N Mooi aand vir julle.